Goeiemiddag, ek is Lisa van Zyl, dit is Natalie van der Heide. Ons is hier van Residentia Sering. Vandag kook ons hier in Residentia Sering se kombuis en ons kook vir julle Sering se romerige pennepot. Ons hoop julle geniet dit saam met ons. Hou die uie in lekker dun blokkies. Dit maak dit net makliker om vinniger te braai. Dan gooi ons uit die noedels in sodra daai water lekker kook. En terwyl hierdie noedels kook, gaan ons die res van die bestanddele voorberei. Dan gooi ons net 'n lekker laagie olie in en dan gaan ons nou begin om die spek, ham en uie gelyktydig te braai, aangesien dit ewe lank vat om lekker gaar te word. Daar sê, soos jy die gooi jy so lekker eetlepel knoffel in terwyl hy nou so lekker gaar raak, en ons geur dit dan ook sommer saam met, ekskuus, daar bewe ek bietjie. Dis bewe is ons gooi daar so 'n bietjie mix herbs in om mee te geur, en dan gooi ons so lekker baie, sommer net na smaak, gooi ons Italian herbs ook in, omdat dit maar Italiaanse dis ook is. En dan moet asseblief nie vergeet om net so knypie sout en peper ook in te gooi nie. Dit maak dit altyd so lekker geurig. Daar sy, dan gaan ons hom 'n lekker roer gee. Altyd sodra daai noedels lekker sag is, om altyd net 'n bietjie af te spoel om daai onnodige stysel af te kry wat die pasta smerterig maak. Waar daai noedeltjies klaar is en alles is lekker bruin gebraai en gaar, dan gooi ons alles sommer in een pot weer terug. Onthou altyd om die laaste sappietjies waarin alles gebraai het, ook saam te gooi. En as alles so lekker deur gemeng is, gaan ons die hele 500 milliliter room vat saam met die koppie kaas en dit lekker deurmeng. Sy. Dan gaan ons ook net wag dat die kaas lekker smelt en die room lekker dik word. En daar sy. Dan is die Sering se romerige pennepot gedoen en gedaan.